Maar ik vind elke kind sê vir my, ek wil, jy moet wonder, jy moet dink, wat se stories staan hier geskryf, waaroor gaan die boekie? En dan is die paar onderwerpe gegeen vir elkeen sê in die vraag, vertel jy die story? Oor, met ander woorde, hulle gaan die stories vertel, wat elke bladsy van hierdie boekie gaan vul. Met ander woorde, kort vraag, so hierdie is 'n wonderlike instrument, wel dan René, jy's 'n natural. Thank you.